in my vanoggend se oordeenking. Hierdie is ons laaste oordeenking. Nog steeds is het voor mij so lekker om weer een bietjie saam julle te wees. Vanoggend gaan ons voor die laaste keer kijken wat het beteken om soos Jesus te leef en hoe kom ons kan sê dat ons soos hy kan leef. Kom ons raak vir 'n oomblik net stil. Here almagtige God, dankie dat u by ons weer eens is. Here, dankie dat u ons regtig lief het. Dankie dat u ons so lief het, dat u ons kom red het, deur u seun. Here, kom maak ons gehoorsaam, en dat ons sal hoor wat u werkelijk vir ons wil sê. Amen. Vanoggend gaan ons uit Matteus 1 vers 18 tot 23 lees. Ons kan sommer saam lees. Dit is hoe Jesus Christus gebore is. Maria, sy ma, was verloof van Josef. Nog voor hulle getrouwd is en hulle intiem verkeer het, het het geblyk dat sy verwagtend was deur die Heilige Gees. Josef, haar verloofde, was in een dilemma. Aan die een kant was hy een wetsgehoorsame man. Aan die ander kant wou hy haar die openbare skande spaar. Daarom het hy hom voorgeneem om die verloving privaat te verbreek. Met hierdie dinge in gedagte het aan die slaap geraak. Toe daar verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Moenie huiwer om voort te gaan met jou huwelik met Maria nie. Die kindjie wat sy dra is verwerk deur die Heilige Gees. Sy sal hom 'n seun geboorte gee en jy sal hom Jesus noem, want hy sal sy volk van al hulle sondes red. Dit alles het gebeur om die Here se boodskap deur die profeet te laat uitkom. Die maagd sal swanger word. Sy sal aan 'n seun geboorte gee en die mense sal hom Immanuel noem. Hierdie naam beteken God met ons. Net tot sover. Wanneer ons hierdie week gesels het oor om soos Jesus te leef, het dit by my opgekom om te sê, maar hoe weet ons dat ons werklik soos Jesus kan leef? En toe het ek besef, die enigste manier wat ons as Christene soos Jesus kan leef, is omdat Jesus self mens geword het. Mens geword het in die volle sin daarvan. Hy het precies oorgekom wat met jou en my oorkom. Hy het kos geëet, geleef, gebore uit 'n vrou, 'n regte, menslike vrou. Is dit nie wonderlik as ons daaraan dink nie? Hy word iets heeltemal menslik, 'n goddelike menslik. Daarom kan ons weet, dat ons in sekerheid kan weet, dat as ons sê dat ons soos Jesus kan leef, dat dit moontlik is. God het jou kom red, sodat jy soos Jesus kan leef. As ons dink aan Christenskap, wat maak Christenskap werklik anders? Anders as 'n ander geloof. Vir my, denk ek dat Christenskap regtig anders is, omdat ons in die eerste plek iemand het wat vir ons sou sterf, 'n mens geword het en gesterf het. Het jy al ooit daaraan gedink wat dit beteken dat God sy seun gestuur het? Kon hy nie iets anders gevat het om ons te red nie? Maar Jesus word mens in die mees brooste vorm. En hy word gekruisig. Wat iets is wat ook nie normaal was van daai tyd nie. Daarom kan ons vandag met sekerheid sê, dat om 'n mens te wees 'n voorreg is, maar verder meer, dat Jesus weet wat het beteken om 'n mens te wees. Ons kan weet, dat ons verlossing absoluut van God afkom, en dat God wil hê dat ons soos Jesus moet leef. Dis wat het beteken om soos Jesus te leef. As God lief genoeg was vir jou om jou te red, deur sy seun, hoeveel te meer moet jy nie elke dag leef soos Jesus leef nie? Mag jy hierdie week werklik dit ervaar het, om soos Jesus lief te hê, om vir mense in te tree, om te luister soos Jesus geluister het. Mag jy leef soos Jesus leef. Kom ons raak vir die oomblik stil. Here Jesus, baie dankie dat u 'n verhouding met God, dankie dat u ons verhouding met God kom herstel het. Dankie dat u kies om by ons te wees, om naby genoeg aan ons te wees,
om aan ons te raak, dat U ons self red, nie omdat ons verdien nie, maar dat U ons werkelijk lief het. Help me elke dag om meer soos U te leven. Help me om anders naar mensen te kijken, die die vrijheid wat U vir my gegee het. Help me om lief te wees vir mense en die goeie nuus met allemaal te deel. In Jesus' naam, amen.